Goeiedag julle, Rihanna weer saam met julle van die Bybel in 1 jaar. Ek hoop het gaan nog baie goed met julle almal. Vandag gaan ons saam kyk na Levitikus 17. Vanaf vers 1 tot 9 lees ons waar die Here opdrag gee dat alle offers na die tabernakel gebring moes word. Die Israeliete was nie toegelaat om sommer op enige plek offers te bring nie. Die Here se hart is dat aanbidding slegs op sy manier moes plaasvind en nie volgens elke persoon se eie idees nie. Hierdie wet het eintlik die volk beskerm teen afgoderry, want baie van hulle het uit Egipte gekom waar mense oral offers aan verskillende gode gebring het. Die Here wou hê hulle moes weet en verstaan dat daar net een ware God en een plek van versoening is. En dit herinner ons ook vandag, dat God steeds vandag belangriker is as enige godsdienstige gewoontes. Ware aanbidding gaan nie oor wat vir ons reg voel nie, maar oor wat God verlang. Ons kan nie ons eie pad na God toe uitwerk nie. Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Jy sien, daar is steeds net een weg na die Vader. En dan verder lees ons vanaf vers 10, dat God die volk verbied om bloed te eet. En in vers 11 verduidelik hy die rede daarvoor wat lees. Want die siel van die vlees is in die bloed, en ek het dit aan julle op die altaar gegee, om vir julle siele versoening te doen. Want die bloed bewerk versoening deur die siel. Nou hier sien ons iets wonderliks. God sê hier dat hy die bloed gegee het om versoening vir ons siel te doen. Deur die hele Ou Testament wys bloed na een groot waarheid. Sonde vereis 'n offer en lewe moet gegee word om lewe te red. As ons kyk na David Guzik se kommentaar, dan sê hy dat hierdie vers een van die belangrikste verklaringe van die betekenis van offers in die hele Ou Testament is. Die bloed self het nie magiese krag gehad nie. Dit het gewys na die lewe wat gegee is as plaasvervanger vir die sondaar. Nou wanneer ons dit lees, dink ons onmiddellik aan Jesus. Aan die kruis het hy sy lewe vir ons gegee. Sy bloed was nie net 'n simbool nie. Dit was die finale en volmaakte offer wat alle ander offers vervul het. Die bloed van Jesus het nie net sonde bedek, soos in die Ou Testamentiese offers nie, maar het dit heeltemal weggeneem. Daarom hoef daar nooit weer 'n offer vir sonde gebring te word nie. Die verbod op die eet van bloed herinner ons ook dat lewe aan God behoort. Elke asemteug, elke hartklop en elke dag wat ons leef, is 'n geskenk van hom. Ons moet daarom met dankbaarheid en eerbied leef elke dag. Aan die einde van die hoofstuk lees ons waar God die volk instruksies aangaande die diere wat dood aangetref word. Selfs hierdie reëls het die volk geleer dat God heilig is en dat hulle anders moes leef as die nasies rondom hulle. Nou mag hierdie hoofstuk ons net weer vandag herinner dat ons nie die Here op ons eie terme kan aanbid nie, maar dat ons hom in die volle waarheid volgens sy voorskrifte met ons hele lewe sal aanbid. En mag ons ook weer besef dat lewe heilig is, omdat dit van God afkom, en dat die bloed van Jesus kosbaar is, omdat dit die prys van ons verlossing was. En mag ons vandag in meer as alles dankbaar wees vir die kosbare bloed van Jesus, wat ons reinig, vergewe en aan ons die ewige lewe gee. Mag julle 'n baie mooi en geseënde dag verder hê. Totsiens.